Ons het nou die grafiek geteken, maar die groot vraag is eintlik, voldoen die grafiek, hierdie vraagkromme wat ek getrek het, voldoen dit aan die wet van vraag? Wet van vraag? Ja, daar die inverse verhouding tussen prys en hoeveelheid gevra. Voldoen my vraagkromme aan die wet van vraag? Kom ons kyk. Kom ons neem 'n prysdaling. Prysdaal van 7 na 5. Wat gebeur met hoeveelheid gevra? Wel, teen die prys van 7, hoeveelheid gevra? 2. Prys van 5 styg die hoeveelheid gevra na 6. So daai daling in prys lei tot 'n toename in hoeveelheid gevra. So ons beweeg van hierdie punt tot hierdie punt op die vraagkromme. Daling prys, toename in hoeveelheid gevra voorgestel deur hierdie beweging van hierdie punt tot hierdie punt op die vraagkromme. Ons is op die regte spoor. Kom ons neem 'n toename in die prys. Ons begin by 'n prys van 1. Prys van 1, ons is op hierdie punt op die vraagkromme. En kom ons sê die prys styg tot 3. Prysstygings van 1 tot 3 lei tot 'n daling in hoeveelheid gevra van 14 tot 10. So ek beweeg van hierdie punt op die kromme tot hierdie punt op die kromme. Stygende prys lei tot 'n daling in hoeveelheid gevra. So ja, ons kan wel sê dat hierdie vraagkromme voldoen aan die wet van vraag, want stygende prys het gelei tot 'n daling in hoeveelheid gevra en die daling in prys het gelei tot 'n styging in hoeveelheid gevra.